Dit gebeur dinsdag. Dinsdagmiddag, toen hij van mij kom sê, is ek hier ingekom by my en het my gesê, en toen naast, my mag pijn, toe vraag ek vir hom van, wat sê vir my, wat die? Maar pijn sit op die naaltje. Toen sê ek van my seun, Mohammed, kom vat ons, goddag hospitaal toe, van hy kreun van die pijn. Toen kom ek by die daghospitaal, hulle het sy bloeddruk gevat, sy pie gevat, maar ek wil gesien het in sy pie, die is brein, maar is goed geel, en dan zal bloedstukjes in. Nou, ek had het zo, die sister kon gesien het, wat net hy stokkie ingedrukt het, sy kon gesien het, sy pie lyk hierig. Al wat sy gedoen het is, het net van my gesê, gaan sit daan. Achterna, toe kom my ander sister uit, en sy skreeuw kloem na maar uit, en ek sê van, nou, hoe lang gaan ek nou wacht met hom, met die pin op die mag. Toe sê sy van my, om, hy moet nou net wacht, because wij daar is 40 mensen voor hom, en dan is daar nog 5 voor hy 40, which means is 45 mensen. Want die half, so, daghospitaal af te loop, blikkies dorp toe, is bijgevallen. En hoe laat is die? Hy is mis between 3 en 4, hy is ochtend hier huis te kom. En ek kan mos hier hy kans vat, want as jy vir die police ook vraag om vir jou huis toe te bring, dan wil hulle vir jou vraag, hulle sê taxi. Nou, hoe moet jy bereis kom met een kind wat nie kan doen? Die woensdag... Toe kom jy nou huis? Toe kom ek huis toe van so, huis. Hoe laat was hy geweest? Hy was so... 2-6. Toe sê hy van my, sakeer van my toe. En ten naast kom ons gaan my huis toe, vraag vir ballon vir ons huis toe, en bring weer. Ga vou nou, laat hy vir ons go haal, because why? En kan ten naast my net een puinpil mag gee, van anders moet ek jy altyd hier sit. Toe sê ek, is dit tevrede met die puinpil, as ek vir jou puinpil gaan gee, toe sê hy, ja, ten naast. Toe het hy my seun my kom haal, vir ons huis toe gebring. Ek het hom die puinpil gegee, het hy kan slaap geraak. Achterna, toe sak hy vir my die ochend, my altyd het hy nog so wat, van die wakker slaap, toe sê hy vir my altyd, van die pijn, die pijn. Die ochend, toe kry ek vir hom staan en pie, hy wil pie van die vraag met die emme. Toen neem ek die emme voor my, wil pie my sê vir my, en ten naast ek die hoor, ek kan nie eens pie die wat die pijn van my het die. Nou vraag ek vir my, is dit een krampijn of wat sy pijn is? Toe sê vir my, is dit pijn my mag trek stuif, en dan like het, krampijn wat hy het. En hy kreeg so op die stoel, en ek sê vir my, nee, ek wacht gewoon niet vir bal, dan gaan ek vir bal sê, en vir ons gewoon weer hier afrij. Maar al wat nou net uitkom is baal, en baal kom net uit, en ek soek een kar, en daar is nou niks wat ek kan maak, want ek kan nie met hom loop, want ek kan nie loop. Finally, wat my sien nou kom baal, Korretou, between Korretou en 22-1, toe kom hy hier, toe sê ek van baal, ja, alla, ek het nie wat om te maak, van Zakir lykie vir my nie regie. En hy vraag vir my, hoe my mami, en ek sê vir hom, gaan kyk haar binnen, wat hy en kom by die deur, Zakir leef voor die, in die voorkamer, kom kry hy net die bloed, die brein, en die, kom dier die nies en dier die mond, many bloedstukkies. Sy voete was al klaar vir my kind. Ons is toe weg met hom, en hy skryf my ten naas, moet nie van my losie, moet nie van my losie, en ek sê van my, gaan nie veel losie. Ek sê, gaan julle so lang voor die tyd, ek kom achterna. De belaalbang op ik op 1 o'clock. De Salim hier is aan die daghospitaal, is hier daghospitaal, is het doodhospitaal. Ik moet het maar zo stel. Van dat je dood ook is, bij donkie.